Julle, it has arrived. Die missing piece van ons eetkamerstel is finally here. 'n Volle 8 dae laat, but very welcome. Net so 'n bietjie agtergrond vir die ouetjies wat die storie gemis het. Ons het 'n nuwe eetkamerstel bestel en die mense by wie ons dit gekoop het, het gedink hulle is vrek oulik en stuur dit in drie verskillende dele. En wat gebeur toe? Toe ontvang ons net pote en stoele en die tafel se blad is verlore in transit. Maar nietemin, hulle het ons baie mooi gehelp met 'n replacement vir die tafel se blad. En na die replacement geproses was, was dit net 2 dae en toe is die blad hierso. Nou toe, julle, kom ons sit hierdie tafel en stoele aan mekaar. Ons het daarom nou lank genoeg gewag. Nou gewoonlik is ek mos maar 'n ou independent womankie, maar vandag was ek so 'n bietjie minder independent en Sakkie moes my help met hierdie tafel en stoele se aan mekaar sit. Ons het gegaan met 'n six-seater in hout en swart. Daar was ook 'n grys opsie, maar die swart en die hout pas net baie beter by ons sitkamer se vibe. Dit is letterlik die eerste keer in ons hele getroude lewe wat ons kan sê ons het 'n ordentlike eetkamerstel nou. En of course, this calls for a shopping trip. So ek was gou vinnig na die winkel toe en toe het ek vir ons gaan plekmaatjies kry. Ek dink hierdie lyk so pragtig saam met die tafel en dan obviously kort ons 'n centerpiece net om dit so klein bietjie meer homey en warm te maak. So ek het sommer 'n kersie gevat en twee fake plantjies. Daai kersie se geur is sugar cookie. Julle, dit ruik soos nog. So ja, julle, hier is ons eetkamertafel nou done and dusted. Na vele frustrasies en baie lank gewag is dit nou finally uitgesort. Nou right, nou kort ons net aandete. Ek het sommer vir ons 'n steak gemaak met mash, 'n mushroom sousie en 'n soetworteltjie. Steakie lekker medium rare like we like it. Nou toe, julle, daai was die update op die tafel. Julle moet elkeen 'n heerlike aand hê. Ons gesels weer. Bye.